Baie welkom bij ons eredienst en dankie dat jy vandag inskakel. Ek vertrou dat die Heere ons saam kuier rondom sy woord sal sien, dat hy jou gees sal versterk met sy teenwoordigheid, met sy kracht en met sy vrede. Indien jy vandag vir die eerste maal inskakel bij ons, wil ek ook vir jou en jou huis in die besonder welkom sê. Weltevreden gemeente is geleen Weltevreden Park in Rodepoort aan die Westrand. Ons is een makro gemeente en ons bedien ons gemeenskap in die Weier Johannesburg al vir amper 40 jaar met die liefde van die Heere. Volg gerus ons Facebookblad, ons webblad en ook ons nie winsgevende organisatie Novo Futurum om te sien waarmee ons alles bezig is en hoe jy dalk kan betrokken raak. Soos ons gebruik is, is dit ook vir my een groot voorreg om vandag een speciale gelukwensing vir 3 van ons senior lidmate oor te dra, wat hierdie week hulle verjaarsdag vier. Tannie Letty Noudee verjaar op die 20ste juli en sy word 82 jaar oud. Tannie Anne Foster word 81 jaar oud op 22 juli en Tannie Koti Hoorak word 'n geseënde 97 jaar oud. Namens die gemeente wens ons julle 'n baie geseënde dag en 'n nuwe lewensjaar toe. Mag julle die liefde en die vrede van die Here ook beleef in hierdie tyd. Liewe vriende, ons is steeds besig met die reeks Tussen Eina en Amen. En ek vertrou dat julle die boodskappe sinvol en opbouwend vind. Die titel van die reeks vat ons lewens eintlik baie mooi saam in hierdie vreemde tye wat ons beleef. Aan die een kant is daar die einas, die uitdagings wat ons beleef te midde van 'n pandemie, 'n virus wat 'n wurggreep het op ons ekonomie, ons gesondheid en ons persoonlike lewens. Maar aan die ander kant is daar ook die amen-tye, die voorsiening van die Here, die innerlike vrede en daardie geruststelling dat ons toekoms veilig is in sy hand. Nou vandag gesels ons oor die tema die gees wat verhinder en roep. En ons gaan spesifiek stilstaan by die metafoor van deure in die Bybel en hoe ons die toe en die oop deure in ons geloofslewe moet verstaan. Ek lees daarom graag vir ons 'n paar verse saam met Johannes 10 om ook nou ons gedagtes te fokus op God. Ek is vir julle soos 'n hek vir die skape. Ek is die hek deur wie julle na die weivelde van vrede en vriendskap met God kan stap. Deur my kry julle alles wat julle geestelik nodig het. Enige iemand wat sê dat julle op 'n ander manier by God kan uitkom, gaan julle net op 'n pynlike pad sit. Ek is hier om vir julle die kans te gee om altyd by God te wees. By hom sal julle die lewe voluit kan geniet. En dit is lekkerder as enige iets anders. Glo my. Liewe vriende, dis daarom 'n voorreg om u te kan groet. Genade en vrede vir elkeen wat vandag met 'n verwagting en 'n behoefte gekom het om die lewende God te ontmoet. Mag sy liefde, sy genade en sy trou vir ons elkeen genoeg wees. Amen. Ons gaan nou ook 'n loflied saam sing om die Here te loof en prys vir sy goedheid en ek nooi jou uit om dit saam met ons te sing. Voor u troon kom juig ek neer, halleluja, klink dit weer en weer. U is heilig Heer, aan die kruis het u gelei, dat my sondes ewig kan verdwy. U is heilig Heer, voor u staan ek in verwagting, daar is soveel wat ek nog kan leer. Ek gee my lewe, my drome, begeertes vir u. Ek's gereed, Heer, neem my, gebruik my, dat alles van u sal getuig. U is heilig, Heer, met u bloed het
gewys dat ek vry is, veilig in U huis. U is heilig, Heer, na by U Heer wil ek wees, ek bely U Vader, Seun en Geest. U is heilig, Heer, voor U staan ek in verwagting, daar is soveel wat ek Voordat ons ook vandag se skriflesing saam lees, kom ons stel ons harte ook nou oop vir die Gees en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie vir oomblikke soos hierdie, waar ons as 'n gemeenskap van gelowiges en as een liggaam by mekaar kan kom. Dankie dat ons weet, dat al is die kerkgebou se deure toe, dat daar geen beperking is op U trou, op U voorsiening en U genade nie. Wil U ons asseblief ook nou ontmoet daar waar ons is, of ons nou inskakel van die huis af, by die werk, of dalk waar ons bed leend is, dalk selfs in 'n ander land. Dankie dat daar geen grense aan die goeie nuus is nie. Inspireer ons en breek die woord oop vir ons, sodat ons kan weet wat U van ons vra in hierdie vreemde tye. Ons bid dit in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Dalk het jy al gehoor van Minotaurus. Nou, hy was 'n monster in die Griekse mitologie, half man en half bul. En die antieke Grieke was vreesbevange vir hom, want sy stapel voedsel was mense. Gelukkig was hierdie monster nie op vrye voet nie. Die koning van Kreta, koning Minos, het die Minotaurus laat opsluit in 'n spesiale tronk, 'n doolhof. Nou, dit was 'n plek met baie gange, maar geen uitgang nie. Alles het uitgeloop op 'n toedeur en die een gang het net oorgeloop in die volgende. Die monster het om en om geloop en elke keer by dieselfde punt geëindig, 'n nimmer eindigende doolhof, 'n geslote wêreld sonder hoop of toekoms. Nou, die afgelope maande mag dalk ook vir sommige mense gevoel het soos 'n doolhof. Ons ploeter voort sonder die vooruitsig van 'n uitgang en 'n oop deur. Ons is aan die binnekant vasgevang, soos gevangenes uitgelewer aan 'n onsigbare virus. Die woord grendeltyd som alles eintlik mooi op. Ons is afgesluit en geïsoleer van mekaar. Ons sluit mekaar uit met ons maskers en met ons sosiale afstand. Oral om ons sien ons toedeure en doodloopstrate. Toegrense tussen lande. Besighede wie se deure finaal moes sluit. Selfs kerke waar die kerkbanke stof vergader. Maar toedeure isoleer ons nie net nie. Deure beskerm ook. Dit hou ons besittings en ons geliefdes veilig, die inbrekers en die buitestanders buite. Soms gebeur dit ook dat deure ook van ons buitestanders maak. Die meeste van ons het al voor 'n toedeur gestaan. Jy daag dalk op vir 'n afspraak, jy klop aan die deur en niemand maak oop nie. Of jy kom na werk tuis en daar by jou voordeur dan besef jy, ek het my sleutel by die kantoor gelos.
Of in jou haastigheid slaan jy jou motor deur toe en jou sleutel is binnen toe gesluit. En dan weet jy, nou is ek buiten, een buitenstaander wat moeilik weer gaan inkom. Daar is ook ander deure in die lewe wat van jou en my buitenstaanders kan maak. Daar is die deure tussen mense. Die deure na nuwe geleenthede wat beteken ek moet my ou omstandighede achterlaat. Deure van hartseer en ongeluk wat lei dalk na nuwe seisoene van geluk en vrede en een nuwe droom of een toekoms. Soms gaan hierdie deure oop en dan is ons baie opgewonde, maar soms klap hulle seer in ons gesigte toe, wanneer verhoudings verbrokkel, wanneer geleenthede misluk of ons iets misloop of ons drome verpletter word. Nou, in die Bybel is die deur ook een belangrike metafoor. Om die waarheid te sê, daar is meer as 180 verwysings na oop en geslote deure. Deure en ingangspoorte dui simbolies gewoonlik op 'n paar goed. In die eerste plek is dit baie kere 'n poort wat kommunikasie met God aandui. 'N verbintenis tussen die gewone lewe en die heilige, 'n toegang na Godse teenwoordigheid en sy binnenkamer. Hoor hoe mooi beskryf Dawid dit in Psalm 78 vers 23. Gelukkig is God 'n goeie God, daarom het hy sy volk gehelp. Hy het vir die wolke gesê, gaan oop, hy het die deure van die hemel oopgemaak. Hy het arms vol kos op hulle laat neerreën uit die hemel, manna, hemelse brood. Skielik het gewone mense dieselfde kos as engele in die hemel geëet. Deure het in die tweede plek ook gedui op Godse genade. En dan denk ek dadelijk aan Noag en sy familie in die ark. Genesis 6 vers 17 sê, toe allemaal binnen was, het die Here gekom en self die arkse deur achter hulle toegesluit. Of wat van Paasfees in Exodus 12? Wanneer die Israëlieten daar in Egypte die eerste Paasfees vier, dan smeer hulle die bloed van een lam aan hulle deurkusyne en die deur word die teken van Godse beskerming. Deure het echter ook duidelik onderskeid getref tussen God en die mens, want God is heilig, hy is verhewe. Daarom lees ons in 1 Koning 6 oor die tempelse ingang, 'n dubbel deur van olyfhout is by die ingang van die allerheiligste gesit. Die kusyn het die vorm van 'n vyfhoek gehad. Op albei deure is figure van gerubs, palms en blomknoppe uitgesny. Alles is met goud oortrek. Soms het deure ook deurbrake aangetoon. Daar denk ek aan Paulus, wanneer hy in sy 1 Korintiërs brief skryf oor die geleentheid om in Efese verder te bedien. Ons lees in hoofstuk 16 vers 8. Ek sal echter tot Pinkster in Efese bly, want hier staan 'n groot, belangrike deur vir my oop. Maar hier is ook baie teestanders. Nou hierdie selfde Paulus het echter nie altyd oop deure ooral gehad waar hy kom nie. Neem byvoorbeeld ons teksgedeelte in Handelinge 16 vandag. Daar waar Paulus en sy geselskap vertrek op sy tweede sendingreis, kry hulle met baie struikelblokke in die pad te doen. Kom ons lees dit saam van vers 6 tot 10 af in die 1983 vertaling. Hulle het daarna deur die gebied van Frigië en Galasië gereis, omdat die Heilige Gees hulle verhinder het om die woord in die provinsie Asië te verkondig. Toe hulle by die grens van Misië kom, het hulle na Bithynië toe probeer gaan, maar die Gees van Jesus het hulle dit nie toegelaat nie. Hulle het toe deur Misië gereis en na Troas toe gegaan. Daar het Paulus in die nag in 'n gesig 'n Macedoniese man gesien wat by hom staan en hom smeek: "Kom oor na Macedonië toe en help ons." Nadat Paulus die gesig gesien het, het ons so gauw as moontlik gereed gemaak en na Macedonië toe vertrek, omdat ons tot die oortuiging gekom het dat God ons geroep het om die evangelie aan hulle daar te verkondig. Nou net 'n kort stukkie agtergrond oor hierdie gedeelte. Paulus en sy vriend Barnabas wou 'n tweede sendingreis onderneem na die gemeentes wat hulle gestig het. Maar met die samenstelling van die span kon hulle nie ooreenkom wie om saam te vat nie. Nou dis eintlik ironies. Die doel van hierdie reis was om eenheid tussen al die gelowiges te bewerk,
maar zelf kon hulle nie tot een vergelijk kom nie. Barnabas wou sy neef Johannes Marcus saamneem, maar Paulus wou niks weet nie, want met die vorige sendingreis het die eindste Johannes Marcus vir Paulus in die steek gelaat en gedros en teruggegaan huis toe. Ek kan daarvan lees in Handelinge 13. So die enigste oplossing was om in twee groepen te verdeel. Barnabas en Johannes Marcus' geselskap sou uitreik na die gebied Cyprus toe, en Paulus en Silas' geselskap sou gaan na Sirië en Sicilië. Op hierdie reis sien ons dan iets gebeur wat vir ons nogal geruststellend is, ons as gewone gelowiges. By twee geleenthede word die deure vir Paulus toegemaak en sy reisplanne omvergewerp. En daar sit hy met 'n dilemma. Die groot apostel is onseker wat om volgende te doen. Ek sê dis geruststellend, want hoeveel kere was ons nie al in so 'n situasie nie? 'N Deur wat ons gehoop het vir ons sal oopgaan, bly toe en ons twyfel. Of 'n nuwe deur gaan oop en ek wonder, is dit 'n geleentheid van die Here af of nie? Hoe gaan ek te werk om te onderskei wat die wil van die Here is in sulke situasies? Paulus was daar en so ook ek en jy in die doolhoftye van die lewe. Hoekom is dit so dat die Here dit soms nodig ag om deure vir 'n mens toe te maak? Nou in die Bybel kan 'n toedeur dui op skaamte of mense wat wegkruip. Dink maar aan die groepie bang disippels wat in die bokamer wegkruip voordat Jesus na sy opstanding aan hulle verskyn het. Daar is natuurlik ook 'n hele paar ander redes wat moontlik is vir toedeure. En as jy dalk op die oomblik ervaar dat jy voor 'n toedeur staan, kyk of een van hierdie nie dalk op jou situasie ook van toepassing is nie. In die eerste plek beteken 'n toedeur nie noodwendig 'n geslote een nie. Soms word 'n deur tydelik toegemaak omdat die Here wil hê ons moet fokus op iets anders wat nodiger is vir ons geloofsgroei. Prediker 3 sê dit so duidelik: daar is 'n tyd en 'n seisoen vir alles. Ons leef in 'n tyd waar ons aandag maklik afgelei word van dit wat werklik belangrik is. Partykeer dwaal ons oë ook van God af. 'n Tydelike toedeur kan met ander woorde lei tot selfondersoek, tot refleksie, selfs tot nuwe geleenthede. Maar in daardie wagtyd moet jy die Here bly vertrou. In die tweede plek kan 'n toedeur ook sy manier wees om jou te beskerm. Soms maak die Here 'n deur toe omdat hy die beste wil hê vir jou. Mense maak gereeld verkeerde keuses wat hulle self maar ook ander kan benadeel. Dalk kom daar 'n geleentheid oor jou pad en op daardie stadium dink jy hoe wonderlik dit is. En tot jou frustrasie, dan werk dinge nie uit soos wat jy wou hê nie. 'N Ruk later is jy maar te dankbaar, want die Here het beter geweet. Nou in Paulus se lewe sien ons dit duidelik. In hierdie teksgedeelte lees ons daar in vers 9 van 'n droom wat hy gehad het. 'N Macedoniese man wat na hom roep en hom in 'n ander rigting wil laat reis as wat hy aanvanklik beplan het. 'N Hele paar kommentare beweer dat hierdie man was niemand anders as Lukas nie, die outeur van Handelinge. Lukas, die skrywer wat aansluit by Paulus en dan eerstehand sy reise kon dokumenteer, maar ook Lukas die mediese dokter wat by Paulus aansluit en hom kon versorg. Want daar is beweer dat Paulus baie gesukkel het met sy gesondheid. So beskerm die Here dus vir Paulus deur hom met 'n ompad te laat reis. Nou is 'n derde rede hoekom die Here soms deure toemaak. En dit is omdat hy vir ons 'n nuwe rigting of 'n koersverandering wil laat onderneem. Soms is dit nodig dat die Here ook padblokkades oprig in ons lewensreis, dat hy ons tot stilstand dwing en ons van koers laat verander. En hy doen dit omdat sy planne soveel groter is as ons sin. In Paulus se tweede sendingreis word ook baie duidelik onderstreep. Paulus wou graag oos uitreik na dit wat bekend is as Asië. Maar deur die ingryping van die Heilige Gees verander hy koers in 'n westelike rigting en hy reik uit na dit wat vandag bekend staan as Europa. En daar is die sade van die evangelie geplant, sodat die goeie nuus later ook versprei het na Afrika,
En elkeen van ons wat vandaag naar hierdie boodskap kan luister, is daarom erfgename van Paulus se plantwerk. Die Here het hierna nog een hele paar strategische deure vir Paulus oopgemaak. Ek denk aan die jong Timotheus wat bij hom aansluit als zijn nieuwe helper, die een wat later zijn werk zou kon voortsit. Ek denk aan verse 13 tot 15, hoe die Here een sakevrou met die naam Lydia sy hart oopmaak. En as gevolg van haar invloed, word haar hele huisgesin gered. Een kerk in Filippi gestig en vrouwen bemachtig om die goeie nuus te verkondig. Maar dan gaan die Here selfs verder. Verse 16 tot 40 sien ons hoe Paulus en Silas in die tronk beland, omdat hulle een jong slawemeisie van een demoon bevry het. En so het hulle haar eienaar van inkomste ontsê. Daar in die tronk kom die Here op een bonatuurlike manier en hy breek die tronkcelle, die toedeure oop met soveel mag en krag dat die tronkbewaarder en sy hele gesin tot bekering kom. Ek hoop jy kan hoor, in die Here se verbeelding bestaan daar eindelijk nie iets soos 'n toedeur nie. Hy kan ons verras ver bo ons verwagtinge. Daar is 'n vierde rede hoekom die Here soms deure toehou. En dit is dat het ook voor ons sal aandui dat het tyd is om aan te beweeg. God kan deure toemaak omdat die plek waar jy jou bevind nie opbouwend of tot jou voordeel is nie. Ek denk sommer aan die sakewereld. Hoe gereeld gebeur dat een mens een punt bereik waar jy besef die ou methodes wat ons in die verlede gebruik het, gaan nie meer dieselfde resultate lever nie. En hoewel dit ontwrigtend aan die begin is, besef jy, ek gaan moet aanpas, want hierdie werkswijse is uitgedien. Die deur vir daardie manier van werk het toegegaan, dis tyd om aan te beweeg. Of dalk denk jy jouself vandag in een verhouding in wat dalk vernietigend is. Iemand mishandel sy of haar levensmaat fisies en emotioneel, en jy moet 'n keuse maak, is dit sinvol om nog in hierdie verhouding te bly? Of dalk werk jy vir 'n maatskappy wat oneerlike methodes gebruik om geld te maak. Hulle verwag dat jy hieraan sal meedoen of ten minste sal stil bly daaroor. En hierdie deur word toegemaak vir jou, omdat jy nie wil deel wees van daardie wanpraktyke nie. Kom ons wees eerlik met mekaar, om voor 'n toedeur te staan, is vir niemand lekker nie. En dikwels probeer ons om dit wat die Here toegemaak het, weer oop te forceer, tot ons eie nadeel, met baie frustratie en teleurstelling later. In plaas daarvan moet ons leer om hom volkome te vertrou. Ons moet doen wat moontlik is, maar ons moet die onmoontlike los vir hom. 'N toedeur vra juis dat jy jou oë en jou ore wawyd oop sal hou. Hou eerder op om jou kop te stamp teen daardie toedeure, want in die proses loop jy dikwels verby deure wat reeds wawyd oop staan vir jou. As gelowiges kan ons berus in die feit dat dit wat die Here vir ons in gedagte het, veel groter is as dit wat ons vir onsself in die vooruitsig stel. God kan omstandighede so skik dat ons daardeur sy rigting ook vir ons lewens kan ontdek. Die meeste van die tyd wil ons hê dat God vir ons deure sal oopmaak. Maar ons moet ook onthou dat God wil ook hê dat ons ook deure vir hom sal oopmaak. Is dit nie presies wat ons in Openbaring 3 vers 20 lees nie? Kyk mooi na my. Ek staan by die deur en ek klop. As iemand dit hoor en die deur oopmaak, sal ek instap na hom toe. Ons sal saam eet soos baie goeie vriende behoort te doen. In die bekende fliek The Sound of Music is daar 'n treffende toneel waar die karakter Maria op pad is na die Von Trapp familie om as huishoudster te werk. Sy twyfel of sy die regte besluit gemaak het en dan sê sy hierdie bekende woorde: "When the Lord closes one door, he opens a window." Toe sy gevoel het dat 'n deur toemaak, het sy beleef dat die Here ook 'n venster oopmaak vir haar. Nou 'n venster is nie 'n deur nie. Dit is redelik beperk in vergelyking met 'n deur, maar is 'n goeie begin. In Engels praat ons in die sakewereld van 'n window of opportunity, 'n tydgleef vir 'n nuwe geleentheid. En so 'n tydgleef
moet jy met albei hande aangryp. Dit is amper soos in die actiefliks waar die held een reddingspoging binnen een sekere tyd moet afhandel. Gewoonlik is daar net een paar splitsekondes waarin alles perfect moet uitwerk. Daar is geen tyd vir tweede kansen nie. En so in ons toedeer oomblikke begewe ons eindelijk in Godse tydsberekening. Wanneer ons oë op hom gevestig hou, sal daar geleenthede op die horizon verskyn. Die bewyse is daar. Die grootste toedeer van alle tye, die graf van die Here Jesus, is oopgemaak. Die oorwinning oor die dood is ook vir jou behaal. Daarom is daar hoop vir ons in ons omstandighede. Wat jou toedeer ook al vandag mag beteken, onthou dat daar een rede is daarvoor. Ek en jy kan heel moontlik niks verander aan die feit dat die deur toegegaan het nie. Maar jy kan baie doen aan hoe jy die gebeure wat daarna volg gaan hanteer. Dit is nie hoe ons val wat ons waarde bepaal nie, maar hoe ons opstaan. Dit is nie wat deur toegaan wat my lewenskwaliteit bepaal nie, maar hoe ek in geloof my volle vertroue op God plaas vir uitkoms. Die gemoedsrus wat ons in hierdie doolhoftye kan hê, is dat die Here nie beperk word deur ons tyd en ons omstandighede nie. Hy staan aan beide kante van die toedeer, gereed om te help. Elvis Blue sing het so raak in sy liedjie Die Hemel. Lig jou hande op, sing hy. Lig jou hande op. Al die deure was toe, maar die hemel was oop. Neem vandag daardie kans. Plaas jou vertroue in die Here. In hom wat sê, ek is die deur. Ek is die weg. Ek is die waarheid en die lewe. Ek is die enigste roete na die Vader. Hy alleen het die lopersleutel wat alles kan oopsluit, ook jou vasgeloopte omstandighede. Mag jy sy goedheid en sy voorsiening ook beleef in hierdie doolhof seisoen. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U nie minder God is in ons toedeer oomblikke nie. Dankie dat U toedeere kan gebruik om ons te vorm, om ons meer afhankelijk te maak van U en deurbrake te bring wat ver bokant ons verstand en verbeelding is. Ek bid vandag vir elkeen wat 'n vasgelooptheid beleef. Ek bid vir elkeen wat worstel met hulle finansies, met hulle gesondheid, met gevoelens van moedeloosheid en depressie. Ek bid vir elkeen wat 'n vasgelooptheid beleef in 'n huwelik of 'n verhouding, vir mense wat hulle uitsig op die toekoms verloor het. Here, net U kan deure oopmaak. Net U kan deurbrake bring in ons donker tye. En ons weet dit op grond van dit wat U gedoen het, toe U uit die dood opgestaan het. U het ook daardie dag die deur, die voorhangsel tussen ons en die Vader vir altyd geskeur. Daarom is daar vir ons vrye toegang na God. Hoor ons gebed, as ons vandag bid vir ons land en elke inwoner wat swaar kry. Vir mense in townships en vir boere en hulle werkers op plase wat in vrees leef. Wees ons genadig, Here. Versterk ons gees om op U gees te vertrou. Lei ons deur hierdie doolhoftyd, want op ons eie sal ons verdwaal. Dankie dat ons dit kan vra met diepe afhanklikheid in U kosbare naam. Amen. Vriende, ons is deeglik bewus van die geweldige druk waaronder elkeen van U ook in hierdie tyd finansieel verkeer. Wat die gemeente betref, het die kerkraad reeds in Mei maand 'n nuwe COVID-19 begroting saamgestel wat afwyk van die oorspronklike begroting vir die jaar. Dit sluit onder andere in die snoei van salarisse en die beperking van sekere bedieningsuitgawes, sodat ons meer fondse beskikbaar het om in ons lidmate en in die gemeenskap se groeiende nood te voorsien. Daarom kan ons maar net baie dankie sê dat U steeds bydra, dat U steeds vir ons vertrou met U fondse in hierdie moeilike tyd. Bid saam met ons om dit verantwoordelik aan te wend. U kry nou geleentheid om die Here te dien met U bydra. Ons gaan afsluit met 'n laaste lied en ek wil jou uitnooi om dit ook nou saam met die lofprysingsspan te sing.
Baie dankie dat u vandag ingeskakel het en mag elkeen van u ook een voorspoedige week beleef. Kom ons ontvang die seën van die Here. Waar ons zwak is, gee u kracht. Waar ons verward is, gee u u leiding. Waar ons ontsteld is, gee u u troos. Waar ons dood voel, bring u nieuwe lewe. Weg van u af, o Here, is ons niks. In en met u kan ons alle dinge doen. Amen.